Dankie. S55. Dankie, ke a leboga. Have a nice day. Thank you. Bye. Totsiens. Hallo, Sawubona, dumela, good afternoon. Hoe gaan dit? Goed, dankie. Dankie. Geniet jou dag verder. Bye. My naam is Julia. My van is Mabilo. My eerste van, my ma se van was Mateli Misa. Nou ek is getroud. Dumela. Hallo, hoe gaan dit? Woe, Cash of card? 1000 panele. Ek weet. Hulle hou van my. Even jy kan by die campus loop. Jy sal hoor hulle praat van my. Jy sien haar agter die til in die studentesentrum. Sy groet jou keer op keer met 'n glimlag. Sy is die soort mens wat 'n swaar hart vlerke gee. Jou laat wonder hoe geldig jou rede is om nou so moerig te voel. Bye. Julia kan jou dinge leer wat professors nie eers weet nie. Bye. Promosa, ek lyk om van daarom terwyl ons het gevote toe gee my RDP. Nou ek het vier room deur Promosa se mense wat ek het hulle gevote. Ook altyd die kos. Jy weet, die kinders van nou, hulle wil nie kos maak, hulle wil net eet. As ma hierso, dan hulle sit net so, ma moet staan op en kos maak. En hulle sê, hoe papa, jy wil net jou kos maak. Mama, jy moet kos maak. Eie se bakkie. Sit eers eie en dan groenboom, green pepper. Dan proe ek bietjie. Proe bietjie. Dan bly ek voel die vleis is sag. As die vleis, ek sien hy sag, dan begin ek die brood, die deeg opsit. Dan maak toe die pot, dat ek nie die wind kan ingaan nie. Dat ek kan lekker rys en lekker smaak en lekker eet. Bedags werk Julia hard om honger studente tevrede te stel. Saans sorg sy dat haar man Johannes, dogter Priscilla en kleindogter Katlego nie met leë maag gaan slaap nie. Ons pas ons kinders se kinders is ons tradisie. As jy ouma is, jy moet jou kind, kinders se kind pas oppas, want die kinders van my, hulle moet werk toe vir die kinders. Julia het 3 eie kinders grootgemaak. Sy sorg ook nou vir Priscilla se baba, Kobao Mu. Katlego is al klaar 'n handvol. Hy is 'n lastig kind. As hy kom, dan hy wil nie eet. Hy sê, ek wil nie eet nie. Ek wil my ma moet my voer. Dan sê auntie, sê, nee, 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 kom. Dat is, hy sê, nee, ek nie baat, ek wil nie. Dan hulle los hom, maar twee keer hulle sê, ons gaan vir jou sweets koop, dan jy moet eet, hoor. Dan hy sê, ja, ja, dan gaan eet. Ek dink hulle sal my oppas, my kinders, want ek het eendag gesit saam met julle. Ek sê, as ek maak julle groot, ek gee julle wat julle soek, julle moet kyk wat maak ek en my julle pa. As ons oud, ons wil nie sukkel nie. Julle moet vir ons ook oppas. Toe hulle sê, ja, ma. Gelukkig, toe ek het 'n bakkie. Ons ry met 'n bakkie. Die bakkie, ek het 5 jaar geïnvestment gedoen in Old Mutual. Toe ek bere die geld, after 5 years, toe hulle gee my daai geld. Toe ek kry die van Isuzu. Alles wat Julia besit, deel sy met 'n blye hart. Soggens word hulle bakkie vol mense gelaai. Haar man Johannes is so kalm soos 'n psalm. Die Mabelous is al 28 jaar lank gelukkig getroud. En hy is nie 'n 'n Man wat rof is of badly is 'n hy is soet. Eintlik, ek wil julle waarheid sê, hy is goed. Hy is stil. Hy pla niemand. En hy gaan nie by die tavern nie. Hy koop op sy huis, dan hy sit, is net twee biere, dan is genoeg. Nou die tyd terwyl ons werk, ons het nie honger. Want as jy werk en jy kry iets, dan jy moet weet hoe moet jy spaar tot die einde van die maand. Maar die tyd ek het nie gewerk nie, dit was swaar vir my. Julia het in 1984 na Taung getrek om by Johannes te wees. Taung is 'n nedersetting in Noordwes provinsie waar water min en werk skaars is. In die begin het dit voorspoedig in Taung gegaan. Johannes se pa se winkel het goed gedoen. In 'n arm gemeenskap was hulle die rykes. Johannes se pa het 11 kinders gehad om voor te sorg. En na hy siek geword het, het die besigheid agteruit gegaan. Johannes het die winkel geërf, maar hulle verhuur dit nou. I come from Bangladesh and I came this side 2006 December. No, I like Julia because she's like to talk straightly. If wrong, is she still wrong. If right, is still right. You don't see it's my family or it's outside people. That is why I like it too much. Julia en Johannes het vir hulle in die goeie jare 'n oordentlike huis in Taung gebou. Dis die plek waarheen hulle elke vakansie gaan. Mense trek nou strop in Taung en dis vir al die kinders wat die swaarste kry. I don't have my parents. My parents passed away 5 years ago, so I'm struggling with my foster care money, and so I want to become a lawyer. So I'm not possibly sure that I can become a lawyer without help of my family. Nee, daar is nie werk hier so nie. Ons werk almal van die mense wat hier so bly, hulle werk Joburg, Kathu. Die dorp is te klein, is in Vryburg. So is baie mense en is lokasie se mense is ook baie. So dat die mense kan almal daar werk. Johannes en Julia het besluit om 'n beter lewe elders te gaan soek. In Taung was daar nie werk nie en haar kinders moes goeie onderwys kry. Toe dink ek, ek moet kom werk soek. Een van my skoonsister was hierso gewerk, maar in die Indiën. Toe sy word getroud, toe sy gaan sê vir my, "Julia, ek vra jou, kan jy nie op my plek gaan staan, laat jy werk, as ek is klaar getroud, ek sal teruggaan." Toe dink ek, is reg, toe kom ek. As ek het hierso gekom, toe dink ek eendag, die skoonsister van my, ek gaan sê my, "Gaan nou, ek is hier," dan weer ek sit sonder werk. Toe ek soek die werk by die Pik. Dit was on the 23 May 1989. Hallo, sawubona, goeiemôre, dumela. Ek geniet my werk, want as ek is by die werk, dan ek lag. Praat saam met die studente, hulle terg my, die ander hulle Goed, dankie. is dronk, hulle praat soos hulle wil, dan ek check hulle nie, dan ek gaan aan met die werk. Togetherness. Okay. Thank you. Hoe hulle is baie, as hulle kom van Drakenstein af, ah la la, is nie meer lekker met hulle nie. Maar hulle is kinders. Dan hulle ras by die cafeteria. "Ja, ek soek pakburger, bring die pakburger," dan skree die mense. Dan partykeer die mense hulle raak kwaad. Dan sê Julia, gaan praat saam met die mense. Hulle het die my ons order vinnig gemaak. Hulle moet vinnig maak. Hulle moet vinnig maak. En ek sê nee, hulle sal dit doen. Moenie so worry nie. Toe hulle lag en sê, "Dit Julia." Dan ek lag met hulle. Dan hulle wag. Ek wil nie hulle moet kwaad raak nie, want ek ken die kind. Ek bly 'n kind. En sy sal nie sommer op 'n dag as jy daar kom dan sê sy kwaad of sy is nie lekker nie. Sy is altyd happy. Dis wat ek love van haar, van maak nie saak wat se dag dit is nie, hoe sy voel nie. Sy gaan altyd die beste van haarself gee. Ag, ek dink ons almal geniet Julia. Dis lekker om Julia te sien en 'n grappie te maak en daai vriendelike gesiggie te sien. En nie daai negatiewe lang gesiggie, iemand wat nou nog 'n dag dieselfde ding moet doen. Ek meen, dink vir jouself, jy werk op 'n dag met 7400 verskillende mense en nie al 7400 is vriendelik met jou nie. So om positief te bly onder sulke omstandighede verdien Julia definitief 'n pluspunt. Die mense wat die studente wat lelik swart en wit. Ek vat hulle alright, want customer is always right. And I have to smile with them, happy with them, because deur hulle is ek werk gekry. Sonder hulle, dis nie werk nie. Hallo, gaan dit? Julia is 'n sprekende voorbeeld van iemand wat ander mense belangriker as haarself ag. Haar familie kom altyd eerste en waar sy iemand kan help, huiwer Julia nie. Die mense aan die ander kant van die kasregister is almal haar naastes. En daar is niemand wat sy nie met haar glimlag en kwinkslae bekoor nie. Hello, someone. Dumela, good afternoon. Cash or card? Cash, please. Cash. Plastic bag as well, please. All right. Akere ga ba tlala ba tshwana le wena.